Albei welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na saam met Christus in die Smeltkruis en ons les vir hierdie week les 11 is die Smeltkruis as wagkamer. En vandag kyk ons na Vrydag 9 September vra vir 'n bespreking. Ons GTX vir hierdie week is in Galasiërs 5 vers 22. Dit lees: "Die vrug van die Gees is geduld." Galasiërs 5 vers 22. Die vrug van die gees is geduld. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n nagrus, vir 'n nuwe dag en vir hierdie week se les, Heer, waar ons soveel kon leer oor om te wag. Seën ons ook, Heer, waar ons hierdie les gaan opsom en hierdie laaste dag deurgaan. Mag U asseblief help dat hierdie boodskap op ons harte geskryf sal word en dit 'n verandering sal bring, ons nader sal bring aan U in Jesus se naam. Amen. Ag, vir net herinner, druk asseblief die duimklop knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is ehm um, uh les 11 hierdie week bespreek en ons is by Vrydag ons heel laaste dag. Dankie vir elkeen wat ingeskakel het. Dankie vir julle geduld deur die wat ek siek was. Partykeer die les so dag laat opgesit het. Ehm um, ek begin beter te voel. Ek hoes nog steeds vreeslik baie, maar ehm um, dit gaan definitief beter. So baie baie dankie. Dit wil my lyk like hierdie brogietes wat nou in die lig is of waar dit ook al is. Ehm um, hou nog al so 2-3 weke. Ehm um, almal wat dit so ver gekry het, het ek dieselfde van hulle afgekry. Ehm um, en ek sukkel nog steeds maar met die longe. So bid maar vir my. Ek sukkel al nog al die jare maar met my longe met die asma saam. So dit is besonder moeilik. Dit is nou een ding wat 'n mens van self spreek en aanneem is om te kan asemhaal. O, mense, as jy nie kan asemhaal nie, dis iets verskrikliks. Maar ehm um, ja, ek wil baie dankie sê vir elkeen van julle wat vir ons bid en uh wat bydra wat die duisok nooit op die druk. Baie dankie vir almal van julle. Ehm um, kom ons gaan dan van na hierdie week se les. Dit is ouer gewoonte gaan ons net gou-gou vinnig weer vlugtig deur die week se les gaan en dit vanoggend ons was nou les self 3 tot uh, les 11 van 3 tot 9 September die smeltkroes as wagkamer en ons eh uh, geheteks vers was uit Galasiërs waar die vrug van die gees opgenoem word en een van hulle is natuurlik geduld. En ons het Sondag gekyk na die God van geduld. En eh uh, daar het ons gekyk na Romeine 15 vers 4 en 5 wat sê want alles wat ervoor geskryf is Dit tot ons leerende voorgeskryf word sodat ons deur lyding saam met bemoediging van die skrifte hoop kan hê. En dan sê dit: "Mag die God van lydsaamte bemoedig aan hele gees eensgesind aan mekaar te wees." En uh, ons het gesien dat in daardie gemoedstoestand van irritasie en ongeduld dit byna onmoontlik is om innerlike vrede en vertroue in God te handaf. En dit ons nodig het om soos Psalm 37 vers 7 sê: "Geduldig te was te wag wat beteken om te bewe we om verwond te wees om verdrietig te wees om te leer om geduldig te wees is gewis nie maklik nie maar dit is definitief iets wat ons moet aanleer en kan aanleer maandag het ons gekyk na wanneer dit die Here behaag en Romeine 6 5 vers 6 en Galasiërs 4 vers 4 het ons nog gekyk en ons gesien dat Paulus in hierdie twee verse vir ons baie mooi gesê het dat iem um, Jesus op die regte tyd gekom het dat daar 'n spesifieke tydsbestemming is vir die Here, vir God se planne en wanneer dinge moet gebeur. En dan het ons gekyk na Dinsdag, Dawid se aanskouingsspel oor leer om te wag. En ons het hier gekyk na Dawid wat al lankal deur uh, Samuel gesalf was, maar eers jare daarna kon hy die troon bestyg het en dat hy hierdie ehm um, tydperk van vierdoop moes wag voordat hy die troon kon bestem maar dat hy ook nie bereid was om dit selfs te vat nie was baie duidelik geweest en dat hy op die Here vertrou dat die Here die koningskap aan hom sal gee en hy het dit nie in sy eie hand uit sal vat nie. For ons het ons gekyk na Elia, oorhaastig en op vlug sonder God na Elia wat gevlug het oor Isabel wat gesê het sy gaan hom doodmaak, dit nadat hy 'n groot geestelike oorwinning gehad het op berg Karmel en dat hy gevlug het en homself um, op die verkeerde plek gevind het want hy het was oorhaastig gereageer. En ons het gesien dat gebeur baie maklik dat 'n mens jouself oorhaastig reageer kan ambisie wees, woede, passie, uh gebrek aan geloof en selfs geestere vir die Here. Soos ons gesien het wat Paulus gedoen het toe hy die gelowiges uh vervolg het toe hy Saulus was en gedink het hy doen dit vir die, vir die saak van die Here. En dan doldrag, dit is gekyk na leer hoe om vreugde in die Here te vind want Psalm 37 vers 4 sê vind jou vreugde in die Here en hy sal jou gee wat jy hart begeer en meskin dit net sou wel omdraai jy sal ontvang wat jy begeer as jou vreugde in die Here is want wat die Here vir ons gee is vreugde hy is die god van vreugde en ons het gesien ons moet nie toornig wees op kwaaddoeners nie en dat ons uh, ons weg aan die Here moet oorlaat dat hy sal uitvoer wat moet uitgevoer word en ons totaal en al op die Here kan vertrou want hy's ons liefdevolle hemelse Vader en sy wil is presies net mooi wat en wanneer ons nodig het wat die voordeligste vir ons en ook vir sy koninkryk sal wees. En dit bring ons dan by Vrydag. En Vrydag het 'n aanhaling hierso uit die boek Selected Messages bladsy uh, 242 volume 2. En ek wil dit graag vir ons lees. Dit sê: God se plan vir ons vereis dalk dat 'n mens moet wag. En Dit kan werklik soos 'n vuurdoop voel. Nietemin kan ons geduld en sulke tye aanleer, namate ons ons oë op die Here gefestehou en vertrou dat hy aktief by elkeen betrokke is. Daar is baie redes hoekom 'n mens moet wag. Tog het elkeen ten doel om die Here se plan vir ons en vir sy koninkryk te verwesenlik. Om egter voorwaardig te wees en nie op God te wag nie, kan uiters nadeelig wees om daarin tene houding van vertroue in te neem en in mense vreugde in die Here te vind hou weer heel wat voordele in die Here meet en pas elke beproeving ek kan nie verstaan wat God se doel met my beproewings is nie tog weet hy wat die beste vir my is daarom wy ek my liggaam siel en gees aan hom wat die getroue skepper God is 2 Timoteus 1:12 sê ek weet op wie ek vertrou en ek is daaraan daarvan oortuig dat hy magtig is om wat hy aan my toevertroue tot op die dag dat hy weer kom in stand te hou. As ons ons geestelik opvoed, onsself oplei om meer geloof in die dag te lê, om meer liefde en geduld te hê en 'n meer volmaakte vertroue in ons hemelse Vader te hê, weet ek sommer sal ons toenemend groter vrede en geluk te midde van daaglikse konflik en krisis smaak om jou te sit en bekommer totdat jy nie meer in die arms van Jesus is nie. Dit behaag nie die Here nie. Waarin die gelowige wel 'n groot behoefte het, is om met 'n stille gees en 'n wakende oog te wag. Ons redeneer ongelukkig soos volg: Ek moet eers reg voel. Dan weet ek dat ek op die regte spoor is. So kyk ons knaand inwaarts na die wêreld van emosies. Ons soek na 'n innerlike teken wat vooronderstel is om by ons omstandighede te pas. Geloof is nie gevoelens nie. Geloof behoort egter ons maatstaf te wees. En dit bring ons dan by ons vraag van vandag wat vier vrae is. En die eerste vraag lees ons volg. Die Here meet en pas elke beproewing. Dit is nou in die aanhaling wat hier gesit is. Dat die Here meet en pas elke beproewing. En die vraag is wat beteken dit? Hoe kan hierdie wete 'n mens help wanneer jy wag? Die feit dat die Here meet en pas elke beproeving. As so, jy enige beproeving kom nie sonder die kennis van God nie. Maar God meet en pas elke proe beproeving, soos wat ons ook lees in 1 Korintiërs 10:13 wat sê geen versoeking wat julle aangegryp behalwe 'n menslike nie. Maar God is getrou wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie. Maar hy sal saam met die versoeking die ook die uitkoms gee sodat julle dit kan verdra. En dan vraag 2 wil ek julle vra om asseblief ons kommentaar gedeelte wat ons te deel hulle vra nou wel hierso ons moet vrywilligers vra om hulle eie ervarings met betrekking tot geduldig wag met die klas deel. En hier is die vraag waarbe deelnemers in hulle getuienis kan lê. Wat was my vrese en my vreugdes tensy so terwyl jy geduldig moes wag? Hoe het ek my betrokke uh, uitdaging die hoofgebied wat ek uit my wagtyd geleer en op watter Bybelbeloftes het ek my in daardie tyd uh beroep. Wel ek is op die oomblik besig om te wag vir 'n beroeping na Namibia toe om daar te bedien. En dis nog al 'n hele ruk wat ek wag en niks hoor nie. Ek sal nie sê ek dat ek niks hoor nie, maar daar's niks gefinaliseer nie. En uh dis nog nie duidelik of dit wel gaan gebeur en of dit gaan gebeur nie en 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 ek het op 'n tydperk bietjie moeilik uh uh gedra aan hierdie wagtydperk. Maar in hierdie wagtydperk het die Here my gehelp en vir my vir my geleer om om te besef dat maak nie saak of ek gaan of ek nie gaan nie. Solank ek saam met die Here is. Solank ek in die werk van die Here is waar die Here my ook al wil gebruik, daar sal ek saam met hom wees. En ek het dit geleer om dan nou nie te stres oor wat gaan gebeur of wat nie gaan gebeur nie want môre is uit my hande uit. En hierdie gedeelte is vir my so mooi Psalm 27 vers 14 wat sê wag op die Here wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Here. Die Here se wil sal gebeur en sy wil is die beste. Ek is nou waar ek moet wees want ek weet ek is 'n kind van die Here. Ek is in sy diens. En dan vraag 3 Daar kan persone wat hulle self in 'n smeltkroes bevind terwyl hulle wag dat dinge op goddelike bestemde tyd gebeur. Uh, wat kan julle as 'n klas of as 'n gemeente doen om die sulke by te staan? Ek het gedink spesifiek aan dooplinge, mense wat wag om gedoop te word. Daar is sekere prosesse wat deur, wat mense moet deurgaan wat nie altyd vir ons sin maak nie, maar wat noodsaaklik is. Deur die jare het die kerk geleer Daar daar sekere dinge is wat eers in plek moet wees voordat 'n mens iemand kan doop om dit verantwoordelik te doen. En mes stem nie miskien my altyd met alles saam nie, maar ek het wel gesien in my lewe dat die proses is nodig. Maar dit kan maak dat hierdie dooplinge miskien 'n bietjie moed verloor. En ons moet hulle bystaan. Ons moet nie saam praat van oeg, nee, hulle kon jou al lank al gedoop het nie. Ons moet saam met die persoon, saam met die gemeente, dit persoon versterk en sê Wees net geduldig. Die Here is in beheer. Dinge sal op die regte tyd gebeur. Vertrou die proses. Die Here sal dit ding op die regte tyd gebeur. En bid vir daai persone, ondersteun hulle. Moenie uh, enige negatiewe dinge met hulle uh, praat oor die tydperk van wanneer hulle gedoop geword het of so ietsie nie. Ek dink dit is 'n baie baie belangrike ding want dit kan hulle mismoedig maak en die duiwel gaan enige iets soek vir iemand wat gedoopal word om nie daai stap te neem nie of om die stap te neem maar die hart is nie ten volle daarin nie. So ek dink ons kan meer aandag gee instaan. Iemand is wat gedoop word en moet wag, miskien vir iemand anders ter om by toe kom gedoop te word of 'n spesifieke datum of miskien moet hulle eers ophou rook of wat ook al die situasie is. Kom ons ondersteun hulle en ons versterk hulle intrad hulle geestelik. En dan vraag 4. Watter rol speel gebed in die aandkweek van geduld? is daar persone vir wie jy voorbereiding kan doen sodat die Heilige Gees geduld in hulle harte sal aankweek want ek het voorbereiding nodig vir geduld. In 'n groot baie van ons geduld is gewoonlik iets wat nie natuurlik kom nie. Dit is 'n ding wat mense baie hard aanwerk. So gebedspeel definitief 'n baie groot rol want ons kan nie geduld uit ons eie uit aankweek nie. Ehm um, en al ook wat ons vir mekaar bid. Ons moet vir die Here vra om ons geduld te gee en ook vir diegene bid veral die wat in die in die lande van die Here werk dat hulle geduld saai want mens sien nie altyd die vrugte van jou werk nie en dit kan jou mismoedig maak. Jy kan in 'n gat val van mismoedigheid omdat jy nie die vrugte van jou hande werk sit nie want jy sit soveel van jou hart en alles in. So voorbinding vir evangeliewerkers vir geduld is baie belangrik. Ek doen ook aan ons Bybelstudente want ehm um, baie van ons Bybelstudente het nog 'n baie ver pad. Ek dink aan my eie Bybelstudente. Dit was van hulle wat nog 'n baie ver pad het om te loop en die duiwel probeer hulle baie keer misoemoedig maak met die omstandighede van die lewe. As ons vir hulle ook kan bid wat ons weet die duiwel het hulle geteiken want hulle wil 'n lewens vir die Here reg hê. He. So ons kan ook aan ons Bybelstudente dink nie net ons Bybelwerkers nie. En dan wil ek hierdie week afsluit met hierdie sewe punte wat ek voel 'n opsomming is wat ons alles geleer het en wat ons by ons kan nou vir vir die res van die van van die weeke wat kom. En een is ehm um, dat ons moet herken dat God heerskappy oor alles het. God is in beheer van alles. Hy sal die regte ding laat gebeur. En ons moet dit herken, ons moet dit aanvaar en ons moet dit soos hulle in Engels sê, let go and let God. En dan twee, aanvaar ons afhanklikheid van God. Ons is geneig om selfe ding te wil doen. Die moeilikste besef aan aanvaar. Ons is afhanklik van God af. As ons dinge op ons eie gaan probeer doen soos ons baie Bybelvoorbeelde gesien, gesien het, gaan dit verongeluk. Die ding is dat mense weet net nie altyd wat wil die Here hê, hee. moet ek nou wag en niks doen nie of moet ek iets doen? Daar moet ons bid dat die Heilige Gees ons lei. 3. Besef geestelike krag kom van God af. Ons gaan dit toe op ons al kan doen nie. Ons het die Here nodig. 4. Wees geduldig en stil. Moenie jou baie opskop oor ietsie nie. Laat dit aan die Here oor. Wees geduldig. En natuurlik, ons moet besef dat dit kom van die Here af. Ons moet vra daarvoor. Dis nie maklik nie. Die Here gaan dit vir ons gee. Maar ons moet dit ook beoefen. 5 Hou op stres. Dis makliker gesê as Gedaanie, ons is mense, ons stres maar. Maar dit is belangriker dat ons moet leer om op te hou stres en dit aan die Here oor te gee. En as jy dit eers 'n paar keer gedoen het en ons die bewyse van die Here se hand in ons lewens het, raak dit makliker. Maar ons val baie keer nog mastees uit die bus uit. Maar dis iets wat ons kan aanoefen, hou op stres. Nommer 6: Bly groei in jou wandel met God en sy woord. Wanneer ons wag, kan ons moeg raak en ons kan die woord van God verwaarloos en dan is ons besig om geestelik agteruit te gaan. Soos baie belangrik in wagtyd per om ons te verdiep, te bly groei, nie te stagneer nie hierdie studie van die God se woord en dan sewe verwag God se oorwinning. Hy's getrou. Weet, hy sal die oorwinning gee op watter manier ook al. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie week se studie, vir hierdie les. Dankie, Hemelse Here, dat U ons altyd lei, dat U ons help, Here, om getrou op U te kyk deur al hierdie voorbeelde wat vir ons in die Bybel gewys is. Wat vir ons voorbeeld gewys is. Ge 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 sodat ons lydsaming leid, kan hê want Here U het ons nie gelos sonder bewyse nie. Dankie Hemelse Vader. Help ons om ons oog op Jesus te hou, op U woord te hou en op U beloftes, want dis waar ons hoop vandaan kom. Dankie Vader en wees met elkeen ter res van hierdie week in Jesus se naam. Amen. Daar is baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les vir hierdie week se les. Tot volgende week. Ehm mag elkeen van julle gereeldig geseën wees. Godsrykige sie